speel op jou foon, kom ry al die wiele om. Nee, ek weet nie wat te doen nie, sorry. Weet jy, kan ek nie die regte man date nie? Ryke Viljoen, vir jou los ek my huis en bakkerij in Wakkerstroom en my plaasland in die Drakensberge insluit. Val die rest van die dag af en gesorteer jou lewe uit. Ek kan bak? Hoe moeilik is dit dan nou eindelijk? Jy kan glad nie bak nie. Vir die stad nodig. Ek gaan 'n bakster word. Is jy alright? Is ek alright as ek vraag as ek kyk hoe lyk my kar? Luister, skatlamp. Dit is niemand se skatlamp. Jou ID-boekie sê jy is al 30. En jy is nie getroud nie. My ID was in my persoonlike lers. Wat se tipe plek is dit hierdie? Welkom in Wakkerstroom. Dis is vir ons vreeslik lekker as enige een 'n movie maak. Enige een 'n movie maak, selfs beter as dit op die groot skerm beland. So enige iemand wat dit reg kry is verdien ons respek en daar persoon het passie en deurstellingsvermoe. Dit werk ongelooflik baie om dit daar te kry. So vir ons as akteurs is dit altyd baie lekker as iemand dit doen. Dit beteken die bedryf groei. Het was my vreselik lekker om die rol in te speel as 'n gewone tannie. Nee, jy nie 'n vreselike karakter wat nou dalk komies moet wees of snaaks of tragies of so nie. 'N gewone tannie langsaam. Die tannie wat kos maak en wat na haar tuisnywerheid het en so aan. Nou, ek dink die storie het al lank terug begin. Ons was seker op vakansie en ek praat oor hierdie ding van wat is 'n fantasy vir ons vrouens? Die mens en dan is nou heel eenvoudig. Ek ons wil graag opgesweep word deur 'n man en jy weet, maar ook nog steeds vrou bly. Ons kon nie nou, jy weet, so verlepte domme gewees nie. En ek dink in 'n mate ook uit hierdie boerse te vrou is en die meisies sê, wat is dit wat die meisies so aantrek? En dit is maar blokkade om so 'n man, met 'n man daar. En natuurlik hierdie jong Jacobien de Sey wat 'n skrywer is, is my nou saamgewerk om absoluut die klas en sy storie te bring, want ek gesê, allemaal van ek dink dis die aardheid daarvan, die gewoonheid daarvan, die liefdesverhaal, dit is die landskap, dit is iets waarmee allemaal in die landskap kan vereenselwig. En ons is toch maar een vlak landsgemeenskap, nee. In basis, in die hart, al woon ons in die stede. Jy weet, ons hart verlang nog altyd na 'n boer, of om 'n boervrou te wees, dis het nie so nie. Maar die lekkerste gedeelte was, kyk die proces om het bijna, die eerste keer wat ek saam kan werk, is baie opwindende directe. Ons het vele opwindende oomblik op stel gehad. Dit was, en die feit dat ons in sekere mooie wêreld kon skiet, dat ons droom saam kan doen. Soon. Wat? Nee. Ja. Nicolas, is eintlik so 'n jolly met saamgewerk. Ja, dis enige film is harde werk, maar mens, dit is komedie, so mens moet dit lig hou en jy moet daai ligte energie hê. En enigste manier om dit te kan doen is om van mekaar af te speel, selfs van die skerms af. Dis eintlik waar daai energie vandaan kom. Mens bou dit op en jy hou mekaar en jy raak moeg en dis lang ure, so is altyd lekker om met iemand te werk wat positief is en lekker lach, en sy lach vir alles. Enige iets, daar lach sy nou nie, daar sien. Ek ry op die lang pad, in die groot Karoo, met die maan daarbo wat skyn. Hou my naby. Wie is die persoon saam met wie jy wil wees? Is dit ek? Ek het die route na jou hart geplei. Mense baksel sproe altyd beter as jy verlief is.